Goeiemôre, Doc Matt wat praat. As 'n jong seun van so 12 jaar oud stap ek op die golfbaan op soek na golfballetjies. Tussen al die struike en die lang gras soek ek en ek neem nie ag wat rondom my aan die gang is nie. En skielik op een stadium toe ek opkyk, is daar twee swart herdershonde wat op my afstorm. En die beste ding wat ek op daai stadium kon doen is om te hardloop. Grootste fout. Toe ek myself kry, toe lê ek plat op my maag nadat die honde my omgestamp het en hulle is besig om my te kou. Gelukkig kom die eienaar, en toe die eienaar na my kom, toe roep hulle die honde weg. Ek is hospitaal toe, en ek het behandeling daar moes kry, maar daar is nog steeds 'n paar letsels wat sit. Maar dit is nie die ergste nie. Daar is iemand wat vir my letsels gevat het. In sy hande, in sy sy, in sy voete, deurboor vir my ongeregtigheid, vir my oortredinge. En een dag gaan ek vir hom dankie sê, vir al die letsels. Koning van Konings, sy alles gegee vir my, en ek dank sy groot naam, vir elke letsel, wat op sy liggaam is, vir my. Herlewingsgroete.